Ons gesels gereeld op Groepplaas oor die veesiekte brusellose omrede dit tans so 'n reuse invloed op die veebedryf het. Professor Dietmar Holm van die fakulteit veeartsenykunde by die Universiteit van Pretoria kuier by ons in die ateljee en ons fokus vanoggend op brusellose en die aankoop van vee. Goeiemôre prof en hartlik welkom. Môre Elsie. Nou, hoe groot is die brusellose probleem tans in Suid-Afrika? Die brusellose probleem is 'n groot probleem vir verskeie redes. Die eerste rede sou ek sê omdat dit omtrent 30 jaar gelede was die siekte goed onder beheer gewees in Suid-Afrika. En so oor die laaste 2 of 3 dekades het dit redelik agteruit gegaan en die siekte versprei redelik vinnig in Suid-Afrika op die oomblik. Veral in die sentrale gebied rondom die Noord-Vrystaat en Mpumalanga Noordwes-provinsie. Dis een rede. Die ander rede hoekom dit vir ons 'n groot siekte op die oomblik is omdat die veterinêre strategie of die veeartsenykundige strategie in Suid-Afrika is gefokus rondom brucellose. Om van die siekte 'n voorbeeld te maak hoe ons siektes in Suid-Afrika beter kan bestuur en beheer. Byvoorbeeld deur publieke samewerking met die staat is een van die aksies wat ons probeer in plek kry om siektes beter te beheer. Ons gebruik brucellose as 'n voorbeeldsiekte daarvoor. Hoe groot is die rol van veeaankope in die verspreiding van die siekte onder kuddes? Veeaankope speel 'n groot rol. Die siekte is nie 'n siekte wat oor groot afstande maklik versprei nie. Daar's redelike direkte kontak nodig vir brucellose om aan te steek. Dis nie soos sê maar back and claw seer wat oor lang afstande deur die lug kan versprei nie. Brucellose kieme word deur direkte kontak van een dier na 'n ander aangesteek. So die siekte kan eintlik net versprei wanneer diere naby aan mekaar kom. Byvoorbeeld by 'n draadheining, veral as daai heining nou gebreek is wat nogal algemeen gebeur. Maar dan natuurlik die manier hoe dit eintlik die meeste versprei is deur diere wat tussen kuddes versprei. So aankope en verkope van diere tussen verskillende kuddes is eintlik een van die hoofbronne van verspreiding van die siekte. Hoe kan produsente hulself hierteen beskerm? As ek 'n produsent is, dan is die belangrikste ding vir my om seker te maak dat die diere wat ek aankoop nie brucellose in my kudde kan inbring nie. So ek moet seker maak en dis eintlik my verantwoordelikheid as 'n kuddebestuurder of iemand wat na diere omsien om seker te maak dat ek nie per ongeluk baie keer diere inkoop wat die siekte dra sonder dat ek geweet het daarvan nie. So ek moet altyd aandring daarop as koper dat die diere gesertifiseer is dat hulle nie brucellose dra nie. Die volgende vraag is vir my geweldig interessant. Het veilinghuise enige verantwoordelikheid as dit kom by die veilingsdiere en brucellose sertifikate? Dis 'n interessante vraag. Veilinghuise het 'n groot verantwoordelikheid omdat hulle baie keer die bymekaar kom plek van diere is en dan die verspreiding van diere. Veral die stelsel in Suid-Afrika wat nie baie streng gereguleer is nie. Ons het nie sogenaamde traceability van diere terug na die plaas van oorsprong nie. So veilinghuise of veilingskrale speel 'n baie baie groot rol. Hulle het 'n groot verantwoordelikheid. Wat eintlik interessant is in terme van die wet is dat veilinghuise aanspreeklikheid het en nie net 'n verantwoordelikheid nie. Hulle kan aanspreeklik gehou word omdat hulle diere bymekaar bring op hulle eiendom. So die wet omskryf die eienaar van 'n eiendom en die verspreiding van siektes van daai eiendom af. So hulle kan wel aanspreeklik gehou word. Die enigste manier hoe 'n veilinghuis van sy aanspreeklikheid kan afstand doen is as hy weier om diere te verkoop waar daar 'n goeie aanduiding is of 'n indikasie is dat daai diere moontlik brucellose kan dra. Selfs as dit nie bewys is nie, maar as daar 'n aanduiding is, met ander woorde, miskien kan iemand na die veilinghuis toe kom, 'n ander boer wat kennis het en wat vir die veilingsbestuurder sê, ek dink daar's moontlik brucellose op hierdie plaas, dan is dit die verantwoordelikheid van daai veilinghuis om nie die diere te verkoop nie, om hulle aanspreeklikheid vry te spreek. Goed, is dit prakties moontlik vir produsente om ingekoopte diere eers onder kwarantyne te plaas om te verseker dat hulle nie brucellose onderlede het nie? Kwarantyne is 'n algemene bestuurspraktyk wat ons aanmoedig om siektes beter te beheer. In die geval van brucellose is dit nie regtig 'n praktiese oplossing nie. En die rede daarvoor is dat diere baie keer brucellose kan inkubeer vir 'n lang tydperk. So die belangrikste ding met brucellose is om seker te maak dat die oorsprong van daai diere se kudde is vry van brucellose. Met brucellose gaan dit nie net oor die individuele dier nie. 'n Mens kan deur middel van bloedtoetse wat ons doen om die diere te toets,
kan 'n dier moontlik negatief toets op 'n sekere datum, maar sy kan die siekte inkubeer oor 'n lang tyd. So as 'n mens wil diere quarantaine in 'n sekere area om seker te maak dat hulle veilig is, dan gaan 'n mens dit baie lank moet doen. In die geval van brucellose. So jy gaan vir 'n paar maande die diere moet quarantaine, wat nie eintlik 'n praktiese oplossing is. Dit is ongelukkig al waarvoor ons tyd het, maar baie dankie. Dit was professor Dietmar Holm van die Universiteit van Pretoria. Onthou, Grootplaas is vanaf volgende week elke weekoggend op die kassie. Besoek agriobed.com om weer na vanoggend se program te kyk en skakel donderdagoggend weer in om 06:30.